Die boere is terug in Pretoria en hulle het die voorreg vandag om met, in my opinie, die beste coach in die land, as nie die wêreld te werk hier, Coach Morné Visser. Coach Morné Visser het eintlik vir my gesê van kamera af dat hy gaan instap, hy gaan kyk waarmee die manne besig is en dan gaan hy besluit hoe hard hy hierdie oefensessie gaan maak. So hierdie gaan interessant raak. Ek wil graag by hulle elkeen hoor wat hulle vanne is, want dit gaan eerstens bepaal of hulle kan veg. Ek sien aan hulle vormpies, hulle is oorgewig almal. Né? Ja. Ja, vir 'n paar jong manne lyk hulle nogal sleg. Yes, Cam, ek dink nie hierdie ouens, ek gaan geen van die ouens kan fix nie. Daar's nie 'n kans nie. Ek gaan individueel met elkeen werk en kyk gou-gou wat is elkeen se sterk punt en dan moet hy met dit gaan. Het enigiemand 'n sterk punt? Nee, ek kan sien die eet, vreet. Ek weet nie hoe fiks hulle is nie. Ek kan sien hulle lyfies lyk nie fiks nie. Ek weet nie hoe conditioned hulle is nie. Het lyk glad nie so nie. So ek dink ons werk met wat ons het. Dis 12 ouens, 6 fights. En van hulle is bietjie laat. Ja, nee, hulle sal elkeen 'n protter kry. So ons gaan so 'n klein warm-up doen. Okay, ons doen 'n sit roll stand. Okay, so elke ou kap 3 van hulle. Kry jou chom op jou rug. Go boys, go, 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 go. Julle klaar, julle lyk of julle cheat. Ek kan so aan julle vorm sien, julle lyk so ronders. Okay, let's go. That's it. Okay, kom aan, kom. Ek kan hoor julle is klaar dood. Jy moet nie eens in 'n bar fight betrokke raak nie. Yes, jy lyk nie. Ou Pink Floyd, jy verbaas my nogal. Ha? Luister ouens, julle moet verstaan dit is maak saak of jy lekker kan stoei nie. Die fight begin by jy moet die ander ou moer. Julle het so min experience, né? Dat die grootste mistake wat julle almal gaan maak is, die oomblik as jy in 'n brol betrokke gaan raak is, julle gaan swem. Julle gaan begin swing. Dis wat almal doen. Dis die laaste ding wat julle moet doen. Jy moet gebruik wat jy het. Reguit slaan is die enigste ding wat julle doen. Niks anders nie. Keep it simple. Coach Morné Visser is 'n pa vir almal in die span. Ek kan uit my persoonlike ondervinding sê dat hy al regtig daar in my hoek is vandat ek 17 jaar oud is. Hy is 'n ongelooflike hardwerkende mens en jy kan dit sien nie net in sy besighede nie, maar ook in waarmee die tipe van mentaliteit waarmee hy die hele professionele span run. Kyk hierso. Sit daai voet daar. That's it. Op daai toon so. Dat jy kan load. Slaan eers met die hand. Almal slaan eers met julle regterhand. Jy kan nie al twee houe gelyk slaan nie. Jy kan nie so slaan nie. Slaan een vir een. Less is more. Slow it down. Jy moet harder slaan. Slaan baie harder. Kyk wat doen die ou. Kyk hierso. Al het hy die langste reach van almal, step hy voor hy slaan. En dis moer belangrik. Kyk wat hy doen. Okay, almal doen dit. Net een hand, jab. Dan gaan jy net so 'n bietjie help. Kyk. Sit daai voet hier so regs. Los daai voet op die grond. That's it. Hebo. In 'n sport soos gemengde vegkuns is perfeksie byna onmoontlik, maar dit is presies waarvoor Coach Morné soek in elke oefensessie, in elke fight. Jy luister. Jy lig elke keer daai voet. Hou hom op die vloer. Okay. Hy hou 'n ongelooflike hoë standaard, nie net in oefening nie, maar ook in die fights. Moenie so kwaai cross nie. Jy cross baie ver. So jy doen dit. Jy slaan daar, slaan daar. Daar. Okay, ek noem jou, slaan julle hard. Slaan hard. Okay, regterhand. Okay, ek begin julle minuut. Go. Moenie so uit jou buis uitval nie. Bly hier. Papa. Papa. 20 seconds. Step, julle moet step. Straight right. Kliphard. Kliphard. That's it. Dis dit. 20 seconds. Dit lyk beter. Yeah, more 10 seconds. Okay, minuut break. Hy is sonder enige twyfel een van die beste coaches in die wêreld en dit is 'n ongelooflike voorreg vir die boere om vir een aand saam met hom te werk. Slaan net daai laaste hou, is die een wat tel. 'n Combo gaan altyd oor die laaste is 1 2 1. 1 2 1. Let's go. Come boys, come boys. Ek is ongelooflik trots om deel te wees van hierdie span en ek is ongelooflik trots om deel te wees van coach Morné Visser se span. Nog 2 minute, let's go. 1 2, come on ouens, let's go. Come on, 10 seconds, 10 seconds. En ons het 'n minuut en 5 seconds to go. 10 seconds ouens, 10 seconds. Okay. Almal maak 'n groot kring. Bietjie groter. Coach is ongelooflik intens. Die oefeninge is ongelooflik intens en ek moet eerlikwaar sê niks wat hy doen is in die stadige baan nie. Let's go in die middel. 2 minute. Okay, ready? Ready? And let's go. That's it. That's it. Jy kan amper bar toe gaan met julle. Amper. Okay. Coach Morné het ons nou gevat hier vir 'n lekker boksdrill. En net 'n lekker eenvoudige kombinasie. Ek is klaar. Dis 'n belewenis. Ek dink vir enigiemand wat die sport volg, is hy maar half daar by legende status. So baie groot eer om 'n paar woorde by hom te hoor. Ja, ons het baie geleer vir al die basic goed en veral hier teen die einde toe ons begin moeg raak wanneer dit nou regtig saak maak aan die 1-2 land net die hele tyd en dit was nogals nice geweest. That's it. Definitief meer aan my fiksheid, net fiksheid en dan maar aan die tegnieke werk. Fiksheid is maar, ek kan elke dag op dit werk, jy weet. So, ons is nou op 'n plek waar is genoeg tyd vir die fight om op dit te werk. So ja, dis cardio. 5 seconds. Finish strong. Kom, finish strong. Hoor mekaar. Let's go. That's it. Coach Morné het ons vat nou 'n bietjie houe van mekaar af. So ons leer nou 'n bietjie hoe voel dit as ons nou in die ring gaan wees, op 'n paar houe in die kop te vat. So dis lekker. Ons like dit so. Okay, let's go. Daar is 'n tyd dat ek met daarom 9 minute aanhoudend. Maar dit het my moeg gemaak, aanhoudende. Maar dit is wat jy moet kan doen. Well done, ouens. Okay, staan nader. Kry hierdie ouens elkeen 'n water daar. Hulle het baie gelyk en ek dink ons is besig 'n uur en ek dink ons het nogal mountains gemove in 'n uur. Ja, ek dink julle het van waar julle begin het, 'n uur terug, letterlik 'n uur terug, dink ek julle het fucking baie improve. So julle het nou 'n simpel ding om aan te gaan werk, net dit. 'n Jab, 'n straight right, 1-2-1, straight right, simple, keep it simple. Ek dink julle het moerse verbeter van toe ek hier inkom sien ek, yes, ouens, maar dit was flippin impressive om te sien, net die klein adjustments. Julle moet besef dat julle, ek kan nie emphasize enough hoe belangrik dit is dat julle moet besef dat julle gaan voor 'n klomp mense wees. Hierdie moereboer ding is iets moer special. Dis die eerste keer dat so iets gedoen word ooit. Ek dink in die wêreld. En ek dink van hier af gaan dit net groei en julle gaan die fondasie van dit wees. So good luck. As ek hulle is, sal ek 100% fokus om myself fikser te kry en dit wat ek hulle nou gewys het, aan te gaan werk. Nee, ek like dit so dan hy druk jou 'n bietjie so jy weet. Jy moet eintlik maar nog 'n bietjie harder werk. Hy het my geskop ook, is nogal seer. Maar nee, ek like hom. Ek sien my Hy's 'n goeie ou. Nee, ek dink Coach Morney weet regtig baie. Hy is bietjie onkonvensioneel. Hy maak mens regtig op jou senuwees. Is lekker. Hy leer jou van die basics af op. Coach Morney is ongelooflik. Ek kan verstaan hoekom hy kampioene afrig.